Westminster Gimnasium bou nie net akademiese kennis nie. Ons bou karakter, waardes en 'n toekoms. Come and experience it for yourself during our open day on the 5th and the 6th of March this year. Make sure to book your spot through clicking the link in the description. Worcester Gimnasium is 'n skool waar jy jou toekoms kan bou. Akademies, sportief en kultureel. We equip you with the necessary skills you need in life. By Gim kry elke leerder die kans om hulle volle potensiaal te bereik. Vir ouers van buite Worcester bied Worcester Gimnasium veilige en huislike koshuisgeriewe. It's a home away from home where learners can grow and thrive. Here, we learn to be independent, but also work together as a family. Ons koshuis is 'n tweede huis waar ons veilig en geliefd voel. Our values define who we are. Respect, responsibility, integrity, community and commitment. Kom ontmoet ons leerders en onderwysers en ervaar hoe ons hierdie waardes elke dag uitleef. Die wêreld is vol moontlikhede en Worcester Gimnasium leer ons hoe om dit aan te pak. Dankie. By Worcester Gimnasium rus ons leerders toe vir die toekoms deur geleenthede te bied op kulturele gebied, akademiese gebied en ook op die sportveld. Dit sluit in moderne wetenskaplaboratoriums, lewenswetenskappe laboratoriums, moderne gasvryheidslokaal, 'n baie moderne ingenieursgrafika ontwerplokaal as ook moderne musieklokale. Wat die fasiliteite op die sportgebied aanbetref, beskik ons oor moderne astro met beligting sodat wedstryde ook in die aand gespeel kan word. Wat die atletiek aanbetref, is daar 'n tartanstrook waarop die leerlinge hulle nalope en hulle verspring kan oefen en ons beskik ook oor 'n moderne swembad. Ontdek hoe ons jou kind kan voorberei vir 'n diverse en vinnig veranderende wêreld. Ons skep 'n veilige en ondersteunende omgewing waar elke kind kan groei en floreer. Mense vra dikwels vir ons hoe dit gebeur dat al drie ons kinders by Worcester Gimnasium is. En toe ons oudste een nou kon skole kies, het ons vir hom gesê hy kan enige skool kies solank dit in Worcester is. En die man was natuurlik baie dreunlyf aanvanklik, want al sy vriende is oor die berg agter die sportskole aan en dit het so 18 maande gevat. Ek dink so in die middel van sy graad 9 jaar, toe kom hy eendag na ons toe, toe sê hy: "Mamma, pappa, ek is so dankbaar, julle het my gedwing om Worcester Gim toe te gaan." Wat natuurlik nie waar was nie, ons het hom gedwing om in Worcester te bly, want hy kan nie dink dat daar 'n beter skool in die land is as Worcester Gimnasium. Tiaan het net so floreer in die skool dat toe sy sissies nou kan skool kies en hulle kon ook enige skool kies solank dit in Worcester is, kon hulle net eenvoudig nie anders as om dieselfde skool as hulle boetie te kies nie, omdat hulle hom gesien floreer. En onnodig om te sê, hulle het natuurlik net so floreer soos hulle boetie. En ons is nou na 10 jaar se betrokkenheid by Worcester Gim regtig dankbare bosvarkouers. Dankbaar omdat ons kinders floreer het en mense vra dikwels maar wat het daartoe bygedra? Ek dink die skool skep net vir die kinders so 'n ongelooflike veilige omgewing waar hulle so baie sekuriteit het dat hulle nie anders kan as om te floreer nie. Ek dink regtig die skool se grootste bate is sy onderwysers. Ek kan nou met 'n eerlike hart sê dat daai onderwysers kyk na daai kinders soos asof dit hulle eie kinders is. Ek het al hoeveel keer 8:30, 9:00 in die aand, dan kom ek al by ons jongste se kamer verby, dan hoor ek hier's 'n vreemde stem in die kamer. En as ek kyk wat aangaan, dan sê sy nee, sy het net gou iets nie verstaan nie, toe het sy gou vir juffrou of vir meneer 'n boodskap gestuur. Dan is ek so al verbaas, want is laat in die aand, dan sê ek en hulle het jou geantwoord. Ja, nee pappa, hulle het gou vir my 'n voice note gestuur om net te verduidelik. Wat vir my en Liesel die dankbaarste maak is eintlik toe ons oudste twee nou die skool verlaat het, het ons eers agtergekom wat se kwaliteite Worcester Gimnasium regtig in hulle ingebou het. Beide van hulle studeer nou by Stellenbosch Universiteit, een in 'n regsrigting, een in 'n mediese rigting, maar albei is in die Engelse baan en hulle akademiese aanpassing was net soemloos geweest. En ek dink daar het ons vir die eerste keer regtig kon sien wat beteken dit vir hulle na skool, die feit dat hulle van graad 10 af daai dubbel medium blootstelling in die onderrig het. Dit nommer 1, nommer 2, weer eens het hulle absoluut floreer in die koshuis. En ek dink daar het ons weer gesien die soos hulle in Engels sê, die soft skills, die sagte vaardighede wat hulle in 'n diverse skool soos Gim geleer het, waar hulle geleer het om met almal vriende te wees, waar hulle realisties groot geword het en na skool net kon voortgaan om met almal vriende te wees en hegte vriendskappe te vorm. Ons sal vir Worcester Gimnasium ewig dankbaar wees en ek dink dit kan dalk die beste opgesom word. My dogter het 'n kamermaat uit een van die vooraanstaande Afrikaanse skole daar uit die noorde uit, en toe hulle die eerste keer terugkom Worcester toe, bring sy haar kamermaat saam en hulle is hier by 'n sportdag by Worcester Gim gewees. En toe sy nou vir Janey sien funksioneer met haar matriekpelle van die vorige jaar, toe het sy die middag vir Janey net gesê, "Jesus Janey, ek wens ek het wat jy het." Worcester Gim het regtig kinders met hart. At Worcester Gymnasium, we feel part of a strong and caring community. Onderwysers en vriende is altyd daar om ons te ondersteun en aan te moedig. Kom besoek Worcester Gimnasium se oop dag op 5 en 6 Maart. Kom besoek Worcester Gimnasium en ervaar hoe dit voel om deel van ons familie te wees. Meet our learners and teachers and see what makes our school unique. Ons sien uit om vir jou te ontvang by ons oop dae. Moenie dit misloop nie. Click the link in the description to book your appointment. We're excited and can't wait to see you become part of the Worcester Gymnasium family. Worcester Gymnasium, education with passion. With